Hallo aan al die finesse, vreesloos fighters. Ek het van die begin af vir die span gesê ek het eintlik twee linkervoete. Jy kan my nie eers loslaat in een van daai steppie klasse in die gym nie, want as die musiek speel en ek moet hier op 'n trappie klim, dan raak ek so verboureerd. Draf is min of meer die ding wat ek nie verkeerd kan kry nie. Dis linkervoet, regtervoet, asem in, asem uit. Maar nou ja, ek het lank genoeg die kat uit die boom uit gekyk. Ek het die links so skelm geoefen daar in die spieël wat ek kon, maar ek is daar Sondag 21 Mei 4 tot 5 by die Lewende Woord Centurion. Die Here praat die afgelope tyd met my oor wat is jou geveg? En daar's 'n held of 'n heldin in elkeen van ons, maar dit hang af van die geveg wat ons veg. En ek dink my betrokkenheid by die Vreesloos Veldtog is iets van dit. Here, wat is my geveg? En ek wil met krag en dapperheid opstaan om daai geveg te gaan veg. Romeine 8 vers 11 sê, dieselfde krag van God wat Jesus uit die dood uit opgewek het, woon nou in ons deur sy Gees. En ek sukkel om daai krag van God te verbeel in 'n liggaam wat so pap en pateties is. So ek sien jou daar Sondag 21 Mei 4 tot 5, Lewende Woord Centurion. Ek bring my kinders saam. Lukas Korf is daar, die hele span. So kom ons maak 'n groot poging om iets te sê van die krag waarmee ons opstaan, hierdie fighter gees wat in ons is, om te sê, Here, ja, vir die geveg met my naam op. Ek is daar en ek hoop ek sien jou ook.